Als kind het hy die geer van hout leer ken, en baie was hom goed gesin. Hy het die blauw bokkie en ander stories ver gewen, niemand behalwe Arend kon dit goed vind. En toe word hy groot en sy pa jag hom weg, en hy verruil hout vir goud. Hy was echter eers vir McDonald houtknecht, maar hy het besef, dit was een groot fout. Die lekker daarvan was om vir kuit te sien, elke sondag kruip sy weer die draad. Maar hy is toe een vreeslike slag toe gedien, toe Jane sy ma met Caroline daaroor gaan praat. Saul Barnard, hy is my grootste storyheld. Saul Barnard, hoe is jy dan net skoonvel? Hoe is jy oorlede, oorlede? Ja, dit is die vraag, want die beeld is maar vaag. Toe kom Lady Piek ter anker in die kaai, en Saul besluit om weg te gaan. Even niemand nie eens verkuit goeie, en laat die bossen als net so staan. Maar toe kom ouma's kap by hom aan, en bring die tyding tot by hom. Sal laat die piekter toe net daar staan, en draai toe net daar om. Hy besluit toe om terug te gaan na die bos, en ou boot self te loop skiet. Gaan vraag toe eers my Sanna kos, voor hy die spoor verder bespier. Saul Barnard, hy is my grootste storyheld. Saul Barnard, hoe is jy dan net skoonvel? Hoe is jy oorlede, oorlede? Ja, dit is die vraag, want die beeld is maar vaag. Sal het net een ding verseker geweet, ou poot sou nie voor vreek buig nie. Alle gevoelens in hom het hy vergeet, al het het nie in hom gejuig nie. Maar voordat sou echter vir ou poot kon kry, het iemand anders om klaar geskiet. Sal het sy vinger om die sneller laat glij, en amper verstop voor die ewigheid laat siet. S'nachts genoeg hierdie gebeurtenis, het sal tot een keuse gedwing. Na al die geswoeg, gesukkel en gepraat, het hy die bosloeries weer hoor sing. Kyk het ook aan om een aanbod gemaak, om by haar op die erwe te kom bly. Hy het eers getwyfel, maar het toe gestaak, en net daar kom die vraag by my. Het hy toe by kyk op die erwe gebly, of het hy iewers elders heen getrek? Al wat ons weet is, Maska, gaan roep mis kyk vir my, en dis hoe ver die inligting strek. Saul Barnard, hy is my grootste storyheld. Saul Barnard, hoe is jy dan net skoonvel? Hoe is jy oorlede, oorlede? Ja, dit is die vraag, want die beeld is maar vaag. Ja, dit is die vraag, want die beeld is maar vaag.